Goeienaand, Woord en Lewe familie. Dit is vir ons so lekker dat jullie saam met ons ingeskakel het. As jy vanaand saam met ons kyk, waar ook al op watse platform, like, comment en share. Daar is een van jou vrienden wat vanaand hierdie boodskap moet hoor. Ons sien uit naar die volgende worship song. Daar waar jy is, staan in jou huis, sit op jou bank, relax en dan bid God saam met ons. En ons gaan geleentheid gee vir jou om te kan bydra tot Godse Koninkryk. Geniet hierdie diens saam met ons. You are the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, I'll cry. What a beautiful name. What a beautiful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is,
Goeiedag, het is eigenlijk fantastisch dat ik samen met jou rond mijn woord kan spanderen. So ek het iets in my kas, het is een geel Bafana Bafana t-shirt. Nou, ek het hem gekry in 2010, toe Suid-Afrika gespeel het in die wereldbeker. Omdat ons die gasheer land was, het ons in die wereldbeker ons was deel van die wereldbeker. En ek het die t-shirt nog steeds in my kas. En het is een van my gunsteling hemd om in te slaap. So, intussen het van 2010 tot waar ons nou is, in 2020, in die 10 jaar, het hy hem bykie gaten by gekry, hy is bykie uitgeraak, hy lyk rarig nie meer baie goed nie, maar hy is een baie lekker hemp om in te slaap. So my kinders spot my altyd die oor, en hulle lag altyd vir my en sê, ou Bafana, Bafana. Ek wens ons kan die camera omdraai, ek wens ek kan sien wat het jy nou aan, ek wens ek kan sien die mense wat om jou sit, wat se kleren het hulle aan. Want, gewoonlik kan jy sien aan die klerendrag wat ons aanvang. As jy sien die ou het sy sweetpak aan of 'n ski pants aan, dan associeer jy dit dalk van hierdie ou op pad gym toe. As hy sy suit aan het, en dan gaan hy vir 'n besigheidsvergadering of hy doen goeie besigheid. So kan ons vandag ook sien in wat hy seisoen ons is. Winter, julle almal weet dat bruin en swart die inkleer is, want is winter, en allemaal het dik baiekies aan. So, okay, ons het een goeie week gehad. Dat is nog een ding, baie keer as jy voorbij mense loop, ruik jy aan die kleren selfs, waar hy was, of wat hy doen in sy leven. So, het is baie keer nie fair, as ek voorbij iemand loop, en ek ruik aan sy kleren, hy was nou net by 'n braaivleis gewees nie. Dit is, so, baie keer aan jou kleren, wat jy sien, wat jy ruik, kan jy vannacht identificeer waar so'n persoon is. Somer, winter, wanneer toe jou pad is. En so ek wil graag hieroor gesels. Daar is een skrif in die Bybel. En is in Jesaja 61. En ek wil vers 3 gebruik. Is in die Amplified. Hy praat hier van, put on a garment. Trek 'n kledingstuk aan. Klere aan jou lyf. A garment of praise. So, hy vergelyk en hy sê, trek vir jou 'n kledingstuk aan van aanbidding. So, omdat ons nou in COVID-tyd is, hoor ek dat baie mense vitamine C drink, en hulle drink baie zink en allerhande tonics, om hulle immuun op te bou. Ek wil graag hieroor gesels, dat die Here praat met ons, hy sê, sorg dat jy 'n kledingstuk aan het van aanbidding. Want hoor wat sê daarna, hy sê, want for the spirit of heaviness, daar is in ons wêreld, in ons nabye omgewing, soveel van ons mense en vriende, wat deur 'n spirit of heaviness gaan, 'n swaarmoedigheid. Hy sê, it's a spirit of burden. Hy sê, hulle word aangetrek met klere, 'n gees, 'n klere van swaarmoedigheid. A heavy burden, a spirit of difficulties. Weet jy, ek weet, die bietjie wat ek beleef, dat waardeur ons nou gaan met skole, en die onsekerheid van skole, en ons kinders, wanneer gaan ons kinders leer, en hoe gaan ek samen lyk, en wanneer gaan my kind skool toe, en by my werk die onsekerheid in werk, en die werklading word meer, en die werk kom dalk nie in nie, en daar is soveel vrae, en daar is onsekerheid. Ek verstaan ons onsekerheid. En ek verstaan dat mense vra, maar hierdie virus, die nommers gaan net hoor, en die nommers om my, en het kom baie keer naby aan huis. Gaan ek hierdie virus kry? En as ek het kry, hoe gaan het gaan? En as ek het nie kry nie, weet, daar is soveel vra. En dit maak, dat baie keer van ons, a spirit of heaviness aantrek. Jy word so swaarmoedig. Alles word so swaar, en het word so dik, het word so, ek kan nie deur hierdie dik mistigheid kyk en sien nie. Die Here sê vir ons duidelik, let's put on a garment, trek vir jou elke dag klere aan, van aanbidding. Dan is al baie smart liedjie wat geskryf was oor hierdie vers. Hy sê, lift up your voice to God, sing na die Here toe, begin in aanbidding uitbreek. Nou, ons het 'n reeks net voor hierdie ene gehad, wat oor lof en aanbidding gepraat het. En ek wil jou aanmoedig. Jy is dalk op 'n plek in jou lewe waar jy voel of jy sien dat mense in jou lewe
deur soveel moeilike storms gaan, deur soveel spirit of heaviness gaan. Ek wil jou aanmoedig. Sê, Here, ek weet, ek is op een plek waar ek dalk nie wil wees, maar ek gaan my mond begin oopmaak. Ek gaan begin meer uitroep na die Here. I will put praise, ek gaan aanbidding in my lippe sit. Here, ek sal U aanbid, ek sal die naam groot maak. Habakuk, toe hy in die Bybel was, sê hy hierdie ding, Here, ek sien nie die vye boom wat vrugte gee nie. Ek sien nie dat daar vee in die kraal is nie. En ek dink baie van ons sien fisies baie dinge wat om ons gebeur. Want daar is soveel sake wat nou bespreek word, en is korrupsie wat bespreek word, en Black Lives Matter wat bespreek word, en allemaal het opinie sal hoor, maar dit het een indruk op jou gemoed. So kom ek sê vir jou, kom ons lig ons lippe op in aanbidding, en sê, Here, ek gaan nie naar wat ek kyk nie, ek sal die naam van die Here groot maak in alles. For the spirit of heaviness, dit is een kledingstuk, dit is een garment wat homself wil aantrek oor jou. So ek wil aangaan en dan wil ek begin praat oor die reeks wat ons oor praat van een nieuwe hart. Nou Galasiërs 2 vers 6 sê, dra mekaar se laste. Hy sê, carry each other's burdens or bear with one another. Om te keer beteken om te gee vir mekaar. So my kar was vir sy 30.000 diens gewees by Hyundai. So, dit is awesome. En toe vraag, kan hulle die alignment ook op die wiele doen? Want my kar heel tyd trek na links. So ek het al die tire pressure gekyk en die tire pressure was reg. Maar my kar het heel tyd na links getrek. So dalk is dit een pothole, dalk het ek iewers teen een sypaadjie vastgery. Want my kar het heel tyd na links getrek. En toe ek hom ingevat het en hulle die alignment gedoen, toe die ou my duidelik gesê en gewys hoe uit my alignment was. Hoekom ek oor 'n kar alignment praat, want baie van ons, ek en jy, dalk vriende in jou nabye oikos, jou vriendekring, se alignment gaan partykeer uit. Beteken, daar is partykeer dinge wat in ons vat, wat ons heavy maak, wat dinge moeilik maak, wat 'n garment raak, 'n kledingstuk raak. En net soos ons weet, dat my seuns weet, papa's op pad bed toe, as hy sy bafana hemp aantrek, so kan ons baie keer sien, dat mense deur moeilike tye gaan, deur skouers wat hang, deur die mense wat sug, deur ouens wat deur tawwe dinge gaan, en wat hy praat, en wat, hoe, jy kan in sy oë sien, jy kan sy body language sien. Daarom sê Galasiërs, dra mekaar se laste. As ons die geheim geleer ken het, om te sê, Here, ouwe poet, ek gaan een kledingstuk aantrek van aanbidding, ek gaan sy naam groot maak, ek gaan hom eer, al sien ek dinge om my wat nie reg is nie, gaan ek nog steeds in die gees dinge doen. Dan kan ons het ons begin weggee. Ons kan ons nie een blinde oog draai, of een oog wegdraai, en een oor toemaak, as ons weet, die mense in ons gesin, die mense in ons nabije vriendekring, gaan deur moeilike dinge nie. Is dit nie amazing om 'n regte oproep op die regte tyd te kry nie? Voel dit nie net great as jy iemand aan die ander kant hoor van die voice note of die oproep wat sê, ek dink aan jou, maar ek bid vir jou. En baie keer sal die persoon sê, maar kom ons doen 'n koffie saam. So ek soek iemand, en ek dink jy soek iemand wat net keer. Hy gaan miskien nie jou berg vir jou skuif nie, maar hy gaan hoor van jou berg. Hy gaan net keer, hy gaan net lief hê, hy gaan net geïnteresseerd wees, en hy gaan net beskikbaar wees. En ek dink in hierdie tyd, en ons praat van hierdie tyd, in 'n COVID-tyd, is ons rarig beskikbaar, is ons rarig geïnteresseerd, dra ons rarig las. En as ek mooi moet dink, terwyl ek voorberei, een ou dra partykeer net tot op 'n sekere plek las, want jy het soveel ander goeders. Maar toe ek snap, I have a garment, ek het 'n kledingstuk van God se teenwoordigheid by my, ja, ek word uitgedaag, ja, my familie gaan deur uitdagings, ja, my vrou gaan het ook deur 'n retrenchment gegaan, maar ek is trots op wat sy gedoen het, en hoe sy proaktief, sy het 'n kleed aangetrek, nie van, ek is hopeloos nie, nie 'n kleed aangetrek van, ek gaan het nie maak nie, maar 'n kleed van, Here, U sal maak het, ek dit sal tot in die ander kant deur maak. So ek sê vir jou, om iemand sy laste te help dra, beteken, kom ons bid vir mekaar. Dit is amazing om net te weet, daar's iemand aan die ander kant,
wat ook vir my bid, wat my versoek en my seer en my frustratie en my vra en my wanhoopigheid baie keer ook dra, wat vir my bid. Gee, beteken ek om laste te dra. Om te luister na iemand, beteken het ook om last te dra. Om my te bel, om my te voice note, om my te WhatsApp, is ook daar om last te help dra. So ek vra myself en ek vra jou, wat vat het rarig om net die voice note te stuur? Vir die pel, vir die vriend, vriende, net te sê hoe ek dink in jou pel. Is daar enig iets is wat ek saam met jou kan bid? Is daar enig iets is waar ek my oor vir jou kan gee, dat jy met my kan gesels? Ek wil graag jou help, jou last dra. En Filippense 2 vers 4 sê, julle moet nie net alleen na julle eie belange omsien nie, maar ook na mekaarse belange omsien. Nou, hy praat in een verduideliking in hy skrif, jy moet vir mekaarse sake intree, jy moet daar wees vir mekaarse emoties en gevoelens. Ek weet, baie keer is ons gevoelloos, maar miskien moet ons weer intap, deel van een nieuwe hart, sê, Here, maak hierdie niet. Trek eers my kleed aan van aanbidding, zodat ik het kan weggee. Here, verander hierdie hart, dat ek die mensen wat hier, saam my in hierdie sitkamer sit, wat saam my in een kar rij, wat saam my in een rijklub is, ouwens wat saam my swat online, ouwens wat saam my in meet vergaderings is, help my om ook hulle lasse te help dra. Het gaan nie net oor ons eie belange nie. Yes, dat moet goed gaan met jou, maar het gaan oor, ek moet omsien na die belange van ander ook. So Matteus 20, 28 praat Jesus, hy sê, ek, Jesus, die seun van die mens, het nie gekom om net gedien te word nie, of een hoa oor my te maak, en een groot ding oor die wonderwerke te maak nie. Ek het gekom as seun van die mens, maar om diens te doen, die verklaring, to care, to bury, to dra, mense se laste. So, om mense se laste te dra, Jesus se nummer 1 taak was om te keer. Hy sê, ek het elke dag tyd gespandeer met my vader, so ek het na my eie gees en my eie emoties omgesien ook. Maar ek het gesorg dat ek elke dag uitreik na mense om my. Waar ek moes, het ek water en wijn verander. Waar ek moes, het ek gebid en die visjes en die broodjes het vermeerder, want ek was daar vir mense, ek het gegee, waar iemand aan my kledingstuk geraak het, daar was daar wonderwerk gebeur, waar iemand blind was, het ek sy oë aangeraak, want die mense las, ek's blind, ek is siek, ek wil kos hê. So hoor mooi, dit was absoluut Jesus se voorbeeld, om te gee. So 1 Petrus 4 vers 9 praat, offer hospitality to one another. So ek nou een bykie opgebreek, die betekenis van hospitality beteken the friendly and the generous reception and the entertainment of guests, visitors, strangers and family. So, waar dra ons die laste dan as het kom by die kerk? Hoe dra ons mekaar se laste? Weet jy, die nummer 1 plek waar ons mekaar se laste dra, is om in een groep betrokken te wees. By Woord en Lewe vraag ek jou, en ek moedig jou aan, om deel te wees van een connect groep. Een connect groep, hoekom? En dis waar ons bid, dis waar ons dit dra, dis waar ons vertel, dis waar ons ondersteun, dis waar ons lag, dis waar ons huil, dis waar ons oor kinders praat, dis waar ons oor ons werk praat, dis waar ons stoei, dis waar ons dinge uitpraat, dis waar ons saam die Here dien, en waar ons self saam groei in die Here. Ek weet van my vriende wat saam my en my groep is. Ek en Leana het 'n fantastiese connect groep wat ons het op Woensdag. Ons het so saam gegroei in die Here. Ons het geestelik begin ontwikkel en groei, maar nie net geestelik nie. Ons weet wat in mekaar se huise aangaan. Ons verstaan die kindertjies en ons probeer die kindertjies verstaan en wat deur dit gaan. En daar waar van die vriende in die connect groepe deur tawet dinge by hulle werke gaan, ons verstaan dit, ons kan bid, ons kan ondersteun, ons kan bemoedig en aanmoedig. So weet jy, dit is die beste plek, dat in hierdie gemeente, in Woord en Lewe, wat ons graag sien, jy moet betrokken wees in 'n connect groep. Want in die connect groep,
Dit is waar ons kan leven. En in die connectgroep, dit is waar jy self kan wees. En dit is waar jy kan vulnerable wees. En dit is waar jy exposed voel baie keer. Maar dit is ook waar jy gelukkig is. Waar jy voel maar, wow, iemand hoor my, iemand is beskikbaar, iemand is geïnteresseerd. Dit is onbeskryflik belangrik dat ek gehoor word en dat jy gehoor word. Want jou omstandighede is uniek. Jou omstandighede is uniek in die sin van net jy lewe in die lyf en in die skoene van jou. En as ek nie weet wat deur jy gaan nie, kan ek nie saam met jou bid nie. Ek wil graag, en allemaal wat in Connect groepe saam is, wil graag jou las help dra. Ek denk het gaan baie onsensitief wees om storiekies te praat en te verklik en te sê, hoe het jy nou weer geweet wat deur hierdie ou gaan? Dit is nie las dra nie. Dis nog burdens op ouens se skouers sit. So woord en lewe, familie en mense wat hierna kyk. Ons het 'n website en is woord en lewe www.woordenlewe.com. Gaan asseblief na hierdie webtuiste toe en gaan kyk waar kan jy betrokke raak in 'n connect groep of dalk sit jy met jou gesin en jou familie nou in 'n connect groep. Net by jou huis. Sê hoor jy, ons wil van nou af, ons wil by die huis of ons wil online, ons wil met 2 of 3 ander gesinne connect, jy het baie vriende, en dat ons met mekaar die lewe kan doen, ons wil mekaar se laste te dra. And I want to offer hospitality, because Jesus offered his life for you and me. Ek wil afsluit met hierdie, daar's dalk mense wat hierna kyk en luister, wat sê, jy's Mornay, ek voel totaal hopeloos. Ek was totaal, as ek op 'n plek waar ek gaam en there's a spirit of heaviness on me. Dis asof ek nie hierdie ding kan afskud nie. Dit is die swaarmoedigheid, die vrae, die ek's depressief, ek's neerslagtig, ek het die Here nodig. Ek wil eers vandag begin daar en jou las help dra deur vir jou te sê, daar is hoop. Daar is 'n beter manier en dit is in Jesus Christus. Jy sit al voor jou foon, voor jou laptop, voor 'n TV device, 'n TV box, en waar ook al jy mag wees. Ek wil jou vra, begin by te sê, Here, ek wil my mond en my kop en my lewe en my totale menswees aan U gee. Dan wil ek nou vir jou bid. Here, ek wil bid vir elkeen van hierdie mense. Wat sê, Here, ek kan nie meer aangaan soos ek nou aangaan nie. Ek het U nodig as 'n redder. Ek het U nodig as die persoon wat my lewe nou verander. Here, ek wil bid dat daai man en vrou, daai jong mens, wat uitroep en sê, kom red my, kom verander my, kom vergewe my. Here, ek weet U doen dit nou. U vergewe sy sonde, U maak ons nuut. Here, dankie dat ek my hart en lewe nou vir U kan gee. In Jesus naam. Amen. En dan wil ek ook vir jou sê, as daar 'n spirit of heaviness op jou is, wil ek saam jou vertrou, dat die Here daai gees, daai spirit sal aflig, daai swaarmoedigheid sal lig. Hoe gaan ons dit lig? Eerste wil ek hê jy moet jou mond begin oopmaak en sê, Here, ek dien nie, ek behoort aan nie, my lewe, my wese behoort aan nie. En dan wil ek hê, deel van om 'n garment of praise, om 'n kledingstuk van aanbidding aan te trek, wees daar van iemand anderste. Die beste manier om gesond te word en heel te word, is baie keer om het weg te gee. So ek vir jou aanmoedig, kan jy asseblief in 'n connect groep iewers betrokke raak, sodat jy die lewe saam kan doen. Ons hoor die grootste getuienisse van mense wat deel is van connect groepe, wat in tye waar dit taf is, daai mense, daai connect groep, so saam in die gebed staan, so help las dra. Ek glo jy gaan 'n great, great week hê. Here, ek wil bid dat die goedheid en guns van die Here oor elkeen sal wees. Julle moet 'n fantastiese week hê en geniet hierdie heerlike winterson. Dit is amper somer. Amen.